Is in geskakel op die groot ontbyt en is altyd lekker om met iemand te gesels wat 'n verskil wil maak. Ek het die voorreg om vandag meer uit te vind oor wie en wat Elios is. Saam met my is ek Clarisse Botha en sy is die bemarkingsbestuurder by Elios. Baie welkom by die groot ontbyt. Dankie Henry, dankie vir die voorreg dat ons hier kan wees by julle. Die voorreg is absoluut ons en veral As mens sit en kyk na van die projekte wat julle doen, ons gaan later bietjie meer daaroor uitbrei, maar julle doen merkwaardige werk. Ek wil julle werklik salueer somme so in die begin van hierdie gesprek, net vinnig vir iemand wat nie weet wie en wat Ileos is nie. Wie is Ileos en wat presies doen julle? Elaios is 'n Christelike liefdadigheidsmaatskappy. Ons werk onder behoeftige gesinne in Pretoria Wes in die Claremont Boysens area. Elaios bestaan al van 1998 af, so vir 23 jaar is daar dames wat vrywillig deurgaan en gaan help in in Pretoria Wes. Nou interessant genoeg is mens kyk na hoe hulle projekte benader. Hulle het 'n baie holistiese benadering as dit kom by liefdadigheid. Hoe werk dit? Ja, weet jy, ons het gevind dat as jy byvoorbeeld soos ons staan het, was dit nie 'n uh, groepie gehad met kinders, dan kom jy agter maar die mamma het hulp nodig, die pappa het hulp nodig. Daar is opleiding nodig vir die kinders. So ons help nie net fisies nie. Ons gee nie net kos en klere nie. Ons help werklik emosioneel ook en ons werk ook geestelik met die ouers en dan ook as dit ook 'n werkskepping om werk te probeer genereer. So en ek dink dit is dis wat wys hoe luistig jy eintlik is. Jy weet laat 'n mens kyk na daai emosionele element wat jy moet aan spreek daai geestelike element. Mm. Um maar soveel ander ook. En dit dit skakel van eintlik so mooi in uh jy weet as mens kyk na COVID-19. Dit het mense hard getref. Dit het dit het vir my en vir jou hard getref, maar so dit ook baie mense op verskillende maniere getref. Um dis 'n pandemie wat niemand sien kom met nie, maar wat 'n invloed en ek wil dit amper opbreek, het COVID-19 gehad op die gemeenskap wat Helios byvoorbeeld moes bedien of moes help. Ewe skielik, ons het almal ervaar in COVID-19, die kinders is by die huis, pappa is ook by die huis as daar 'n pappa is. Ehm um, so ewe skielik is die dinamika van die gesin anders as wat dit normaalweg was. So as jy nou gedink in geweld teen vroue en kinders, dit het dit het meer voorgekom want ewe onthou ja. daardie da mense of mense bly in 'n een slaapkamer, wendie huis agter in 'n erf, ag twee wendie huis langs mekaar, almal deel een kraan. Dink net jy is in lockdown saam in daai situasie. En um, so ja, dit het 'n impak gehad op die mense en persoonlike verhoudinge en daai tipe goed, maar dan ook finansiëel. Mm. En die nood het ongelooflik groter geraak en meer indringend geraak. Ja. En dis waar jy lei ons gevoel het hier met ons nou regtig. We need to pack a punch. Ja. ja. Jy moet ons moet nou gaan ook meer help as ons normale projekte. Kyk ons hardop aan 'n normale projek, maar ja. daar het ons mos ons meer gehelp het. Ja. Dit is jou julle mense wat julle gehelp het wat definitief geraak is. Sou jy sê julle julle projekte en die manier hoe julle dit moes aanpak moes ewe skielik verander van wat julle gewoonlik gedoen het? Ja. Zoom meetings. Ek dink dit is al 'n Zoom meeting. Sy besee mee so ons projekte is as op word gebaseer op 'n 1 tot 1 basis ja. in verhoudings. As ons 'n groep het, het jy 'n verhouding met 'n mamma en die mamma word opgelei en die maatskaplike werk is te verhouding. Nou jy het geskielik kan jy haar nie besoek nie of jy kan nie weet sodoens ons het dadelik uh, ons borg het ingekom en vir ons WhatsApp groepe en en data vir die mense gee het ons ja. kontak kon na hê met die mense. Ehm um, ons kon gaan kospakkies binne groot regulasie en polisie begeleiding amper party daar aflaai. Ehm um, so dit was dit was 'n ingrypende in jaar, dit was 'n besige jaar wat verby was, maar ek ek glo in hierdie jaar het die Here net vir ons gewys weet, wat wat 'n verskil jy regtig kan maak. Ja. En, en vir ons aarig kon gaan help. Ehm um, dit was eintlik 'n uitsonderlike jaar wat verby is en ek dink ons is nou nog in die ripple effek van, ja. van daardie jaar en dit wat ons kon oorhou van van Covid en, en daai verskriklike grendeltyd het in Elios werklike impak gemaak. Ja. Nou ons sit nou eintlik hier voor die groen muur en ja, uh, vir die groot ontbyt is dit ook 'n nuwe begin, maar jy het eintlik 'n baie mooi tema. Jy praat net so van die oud en ewe skielik die nuut ook. Brei fms so 'n bietjie meer uit oor Elios se tema vir hierdie jaar. Ja, ons het hierdie jaar 'n plant. Ons plant hierdie jaar, ons moet hoop plant. Wow. Ons moet geloof by die mense plant want ek dink dit indink jy in 'n normale huisie dan ewe skielik het die pa, 50% salaris sny gehad. Dink hoe gebeur dit by 'n persoon en papa het 'n karwag en daar was nie karre om op te pas nie. Dink in dink in 'n ander vriend waar hy 'n maatskappy toe gemaak het en jy het gehelp goedjies verpak en en jy kan nie mee nie. So ons moes geleer dit plant kom ons on, hierdie jaar wil ons plant hoop plant liefde plant goed en dan daai hele analogie wat ons gebruik met die Bybel jy saai en dan dis wat ons doen baie jy saai jy saai 'n saaitjie die die dit sal opkom die werk wat jy gaan doen gaan opkom En jullie zijn klaar bezig om plant waar te doen. ik denk dat mensen al klaar bezig om te zien. Van wat jullie doen. Alles wat opkomt en wat begint te Kom ons staan van een stil bij een grote M90.5's betrokkenheid. Ook bij Elios. Een uh, interessant project wat jullie laatst week aangepakt hebben. is. sopkombijs. Verdomme, ek begin meer daarvan. Kreatief, okay, dit is 'n fantastiese storie. Wat gebeur het in die lockdown het gebeur dat daar talle mense by ons het te gemeenskapshuis en a, in 'n baba huis en wat daar aangekom het en ons het nie kos nie. So ons het ingeskakel by 'n is bestaande projek wat saam met die gemeenskapsforum en die SAP aangebied was en ons het gaan help sop uitdeel. Sop ingesamel en sop uitdeel, maar dit was een keer 'n week. Hierdie projek het geeskalereer na 3 keer 'n week wat ons moet gaan en gaan sop by deel ons het um, terreine verander ons is nou by die NG Kerk se terrein dis 'n pragtige samewerkingsprojek um, met vennote van ons soos Kaaros at the bit trust wat inkom en kom gee um, kos gee en ons help en en waar vrywilligers inkom en elke keer as ons dink oet die projek hoe gaan ons hom bevoors volgende dan gebeur daar net iets wonderlik dan kom madonasie weet jy, die Here sorg vir ons um, Jakobus 2 vers 14 sê vir ons um, werklik geloof sonder dade is niks is en daa voel ons dit en en Sunaina so span het gekom en gesê kom ons kom ons help julle bietjie en ons kyk wat ons kan doen vir julle om hierdie projek bietjie verder uit te brei. Ehm um, want ons het reeds bestaande projekte en hierdie was net iets wat bygekom het. En die ironie van die saak is hoe groter die nood geraak het, hoe meer het die Here vir ons voorsien. Ja. So net vinnig in 'n neete dop, ehm um, spesifieke uh, toekomsplanne en en dan wil ek ook fokus net vinnig. Mense eh uh, moet betrokke raak. Ons wil mense vra raak betrokke by Helios want julle het mense nodig om um, om om ook te kan doen wat julle doen. Uh, is daar groot projekte wat voor lê wat julle beplan? Ja, wiete ons het 22 projekte sure. en groepe wat ons aanbied. So ons het 'n vroeg kinderontwikkelingsentrum waar daar pink footprint ouer leiding aangebied word 'n massiewe hoeveelheid op kinders gefokus word want ons glo om te voorkom dat daar iets met gebeur is beter as om dit, dit moet reg as om dit, dit moet reg maak nê nee. nee. en dan het ons in drie naskoolsentrums vir kinders naskool um, ons het projekte waar daar jonger dames ouer dames by betrokke is dan ons eleys kom by waar ons Cookiespak, ons het 'n nuwe projek aangepak met by skatebou. Wet so, daar's ongelooflike projekte op die oomblik en ek dink dat ons standhoudend kan wees. In daai projekte is die is die grootste uitdaging vir ons as organisasie, ja. maar ook in 'n tydperk waar die wêreldse ekonomie eintlik maar bloei, nê, nee, waar dit swaar gaan en um, waar ons nie konfinksies ons het gewoonlik funksies waar ons kon vrywilligers intrek en goedjies wat ons kon dit nie hou nie. So vir die vir die toekoms vir die Elios is dit dat ons nog daardie dienste kan aanbied. Ehm um, met ander woorde om 'n kind te neem vandat hy klein is, deur sy skole, op onhoërskool en dan later hoe beurs aan te bied. En ek dink ja. dan ek dink die mense gaan 'n reuse impak dan kan maak. Al maak jy impak in een As iemand graag meer inligting wil bekom oor Elios waarmee hulle betrokke is, hoe hulle kan betrokke raak, hoe gaan hulle te werk. Weet jy uh, www.elios.co.za al die inligting is to. daar. Totsag. Dit was regtig lekker om met jou te kon gesels Clarissa. Ek um, weer eens salueer julle. Dankie vir wat julle doen vir al en naltyd so stewig dat julle verskil maak en dat julle nie huiwer om 'n verskil te maak nie. En baie baie sterkte met al daai toekomsprojekte wat voor lê. Dankie. Baie dankie vir die voorreg. So geselsie bemarkingsbestuurder van die Leios Des Clarisa Botta. Nou ja, jy het gehoor van 'n sop kombuis waarby Groot FM 90.5 ook betrokke is. Dit was nou laasweek gewees, maar jy kan gerus ook inskakel op Groot FM 90.5 eerskomende Woensdag om 0:30 die middag om so 'n bietjie meer daaroor uit te brei of meer uit te vind. Maar die belangrikste ding ook is maak seker jy gaan besoek die Leios se webtuiste vir meer inligting en om seker te maak hoe jy betrokke kan raak en hoe jy ook 'n verskil kan maak. I'm oh. running